sien jou weer op Skadereen, episode 8, en dit is ook ons laaste hoofdstuk van hierdie boek, sien jou weer op Skadereen. Snaaks, hoe die plante groei selfs hier in die heuwels kan verander. Teen 2 uur bevind Marks en Sharon hulle self in een loverryke, plantryke kloof, met een dun stroompie water wat iewers uit de standhoudende fonteinkie sypel. Water! Sharon skep handenvol aan die stroompie. Haar waterbottel is lang al leeg. Sy maak het weer vol. Marks volg haar voorbeeld en toe raadpleeg hy weer sy selfoonse GPS. Ons moet iewers links draai, soos die kraai vlieg. Ons is nou so 4 kilometer van die huis af. En ons beter gou daar kom, want my selfoonse batterij is op sy laaste 2 streepies. Die volgende oomblik stop hulle bokant lood reg af kranse met 'n pragtige uitsig op Skadereen met Bojaanskloof netjies tussen hulle en daar ingewig. Maar helaas, hulle is nie kraaie nie en hulle het nie vlerke nie. Google Map. Sharon haal haar selfoon ook uit. 'N Lugfoto wys dat indien hulle net 'n klein bietjie na links beweeg, daar 'n poort is waardeur hulle kan glip. En daarna is dit net afwaarts huis toe. Maar die blerrie kaart wys nie hoe styl dit werklik is nie, raas sy. Dan verstyf hulle albei. Iewers kraak daar 'n tak, asof onder die swaar stewels van 'n mens. Marks sit sy vinger oor sy mond. Stil. Hulle luister intens. Daar is dit beslis weer. Iemand of iets beweeg baie naby aan hulle, vriend of vijand, iets waarteen hulle moet skuiling soek. Maar hoe en waar kruip mens weg op 'n berg wat jy nie ken nie, vir iets of iemand wat dalk sy lewe lank hier woon? Daar is het weer, so byna hou Sharon op met asemhaal. Dit is nie voetstappe nie, dit is hoeveel op takke en klippe, fluister Marks vertroostend, luister. Bedoel jy, hier is 'n bok so hoog teen die berg op? Ja, 'n bergribbok. Kyk, daar staan hy. Sharon volg die hand waarmee Marks wys en blaas haar asem verlig uit. Saam verwonder hulle aan die vernuf van met die skugte dier teen die skuinste regs uitklim. Daar gaan staan hy om aan die ryk groen lover van 'n struik te knibbel. Hy kyk vreesloos na die 2 mense wat daar onder hom staan. Hoor op teen die berghang, merk hulle sy maat op, maar dan ruk die ooi skielik op. Haar oë word vasgevang deur iets wat hulle nie kan sê nie. Sy gee 'n angsvolle fluit, waarna die klippe onder haar hoewe spat, soos wat sy pad gee na die kruin van die berg. Wit oog volg haar maat. Van bo af kyk hy nog eenmaal om na 'n onsigbare vyand en toe verdwyn die 2 van hulle oor die rif. Wat was dit? Marks bak sy hand agter sy ore, maar dan hoor hulle dit albei. 'N sagte, ontevrede bromgeluid. Luiperd? Sharon weet haar oë is groot van vrees. Nope. Dit is nie die typische snorkgeluid van 'n luiperd nie. Mark luister meer intens. Dan is daar 'n kortaf blafgeluid. Bobbejane, dink ek. Dit was die brandwag wat waarsku. Teen wat? Sharon hoe sien hoe die trop haastig berg op pad gee. Wel, teen ons aanvaar ek. Okay, ons loop. Marks lig 'n hand om te wys hy gee oor en draai Sharon in haar spore om. Lyk asof ons nou elke wese in die oerwoud op hulle senuwees het. Maar waarheen nou? Vra Sharon toe Marks weer vassteek om sy GPS te raadpleeg. Maar toe gooi die foon 'n paar kort afbleeps en daar gaan dit dood. Maar die geluid van harde voete agter hulle gaan nie weer weg nie. Hulle word agtervolg. Saam fynkam hulle die bome en bosse, elke blaar en elke tak lyk asof dit beweeg.
maar daar is nie een luggie wat trek nie. Hulle sien ook niks of niemand nie. Wie of wat ook al daar saam met hulle teen die berg is, ken beslis die terrein beter as hulle. Sharon roep uit, wees daar, oom Bloubaard Brummer, is dit jy dalk? Geen antwoord. Dit is precies die soort streep wat die ou plaaikie vir indringers op sy berg sal trek. Marks se skouers ontspan effens. Jy is sekerlik reg. Al woon die man op Bojaans Kloof, beskou hy waarskynlik die hele berg as sy loopgebied. Loopgebied? Dit is nogal 'n interessante manier om het te stel. Maar of het nou Bloubaard Brummer is, of die man in die maan, ek wil nou haastig by die huis kom. Ons kan daarom seker nie jou hele verjaarsdag om verdwaal nie. Ek het ander planne vir ons twee. En ek val by die planne in, dink sy, enige planne, want sy het self planne met hom. Geef my jou foon. Marks skakel weer die GPS-funksie aan, die keer op Sharon se selfoon. Ons hoop jou battery hou. Maar sekere funksies, en hierdie een, werk die batterij se galle. En data, ek het 'n limiet op my foon, ek hoop nie dit raak op voordat ons ons bestemming bereik het nie. Sy is nie meer net benoud nie, sy is nou bang. Hulle slaan 'n nuwe koers in, maar die voetstappe agter hulle is elke keer senietergend nader. Wanneer hulle gaan staan, stop die voetstappe ook. Wanneer hulle beweeg, bly hy agter hulle. Moenie nou omkyk nie. Ons stap tot by 'n opening in die struike en wag hom aan die ander kant in. Dan sal ons ten minste kan sien hoe lyk die vent as dit nie oom Blouis is nie. Maar dan breek en raas takke skielik, soos wat iemand teen 'n verbuisterende spoed teen die kant van die kloof opkouter. Wie dit ook al is, gaan vlak bokant hulle koppe verby, maar bly onsigbaar tussen die donkergroen blare. En toe stop hy 'n end vorentoe. Dit is onmoontlik. Iemand van oom Bloubaard Brummer se portier kan nie so rats in die heuwels en koppe beweeg nie. Sharon is byna buite haarself in vrees. Toe maar, ek is by jou. Mark stel 'n stok op en sit dit woordeloos in Sharon se hand, en toe soek hy 'n groter een met 'n skerp punt vir homself. Sharon verstaan onmiddellik wat hy daarmee probeer sê. Tot nou toe het hy geglo dat hulle veilig is, maar om een of ander rede voel hy nou dat hulle iets gaan nodig kry om hulle self mee te verdedig. En dalk, net dalk, is hy ook bang, maar hy wys dit nie vir haar nie. As hulle net verder as 5 tree voor hulle kon sien. Om alles te kroon, neig die son nou met rasse strede weswaarts en die skaduwees van die bome raak al hoe langer. En toe ruik Sharon dit. Daardie perresweet, suurmelk en nat hondreuk. Dit is hy, fluister sy, dit het so geruik die aand toe die bakkie vastgeval het. Dit is waterbobbejaan. Ok, maar probeer om kalm te bly. En as sy ons konfronteer, probeer om nie bang te lyk nie. As hy 'n roofdier is, sal hy ons angs aanvoel. Mark trek haar teen hom vas. Sy luister na sy hart, wat waarskynlik nou vinniger klop as normaal weg. En sy wens dat hulle iewers alleen was en dat dit eerder die rede vir sy hart se jaag is omdat hy opgewonde is oor haar. Maar nou is hulle in die mees benarde posisie wat sy haarself kan voorstel. En dit is alles haar skuld. Hierdie stappery was haar voorstel. Ek is jammer, Marks, fluister hy. Nee, ek is jammer, my liefste. Ek moes destyds al vir jou gesê het hoe ek voel, al was daar die gevaar van 'n gebreekte neus of ego. So erg, vra sy, erger, nooit kon dink dat jy enige romantiese gevoelens jeens my. Sy een arm klem stywer om haar en hy hou die stok gereed in sy ander hand en toe sê hy, hulle is hier.
Voorzichtig draai sy haar kop om te kijken en sy onderdruk een gil net met die grootste selfbeheersing. Dit voel asof haar bene onder haar gaan pad gee. Soos 'n klein tropet gorillas beweeg hulle nader, net veel groter en op agterbene, maar met lywe wat effens vooroor geboe is, lang arms wat laag hang langs hulle sye. Daar is 6 altesame en 'n baba. Lyk onderdanig, miskien moet ons nie oogkontak maak nie en moenie van my af wegbeweeg nie. Maar ek slog haar stadig en buig effens vooroor. Toe vat hy haar arm vas. Nou beweeg ons stadig in die teenoorgestelde rigting. Hulle begin beweeg, maar die grootste een van die klomp storm skielik met 'n verwoede grom by hulle verby en versper die pad. Hulle staan 'n oomblik geskok, voordat Marks dit weer waag om een voet voor die ander te sit. Iets waarvan die groot meneer niks hou nie. Hy tree vorentoe en vee Marks gelyk met die grond. Dreigend troon hy oor Sharon en ligge arm. Sy is volgende aan die beurt. Maar voordat hy kan slaan, sak sy ook af op haar hurke. Onderdanig, soos wat Marks gesê het. Is jy alright, Marks? Prevel sy. Ja nie, ek is fine, hy het my nie seer gemaak nie. Maar het is duidelik dat hulle nie wil hê dat ons moet ontsnap nie. Marks kruip tot langs haar en vou sy arms om haar. Hulle die stokke verloor. Daar is niks meer om hulle self mee te verdedig nie. Dink jy hulle gaan ons doodmaak, omdat ons nou van hulle bestaan weet? Fluister Sharon. Ek weet nie of hulle in staat is om so ver te dink of te redeneer nie. Marks kyk hulle nou een vir een deur. Anders kon ons seker met hulle probeer onderhandel het. Wel, kom ons probeer. Sharon glimlag en lig hand om aandag te trek. Hi! Hulle hou nie daarvan nie. Sien glimlag blykbaar as 'n soort grijns of tande wys wat met agressie gepaard gaan. Keer Marks die een van die grootes ook tandwys en grom. En waar het jy sulke goed geleer? Vra Sharon. DSTV, Afrika se gevaarlikste roofdiere wys hulle daarop. Nou wys hulle moenie tande wys nie. Marks, ek glo nie dat hierdie spesie al ooit op DSTV gewys is nie. Sy sal nie weer glimlag nie. Praat. Nee, dit is ook seker uit soos lewer in 'n luiperdse boom. Waarvoor wag hulle? Hoekom hulle, maak hulle ons nie dood en kry klaar nie? Wonder sy. Wel, hulle sal my eerste moet doodmaak. Want solank as wat ek leef, sal ek nie toelaat dat een van hulle naby jou kom nie. Marks soen haar op die kroontjie, sonder om sy oog van die spil om hulle af te haal. Maar om een of ander rede is nie een van die lede van die trop regtig agressief nie. Hulle vorm 'n half maan om Marks en Sharon, gaan sit plat op die grond en hou die twee homo sapiens met 'n eienaardige belangstelling dop. Soms maak een 'n bromgeluid waarna 'n ander een met 'n ander soort klank reageer. Ons is nou onder bespreking, kan jy aanvaar? Marks klink minder gespanne, maar hy hou steeds vas. Net soos wat ons na interessante spesies op TV kyk, bestudeer hierdie klompie ons nou. Maar waar is jou grootte? Wonder Sharon, terwyl sy haar kop probeer draai om rond te kyk. Geloop, dink ek. Marks kyk ook rond. Miskien moet ons nou weer probeer wegkom, terwyl ons tussen vriendeliker oukies is. Sharon maak haar uit Marks se arms los, trek haar bene op en staan stadig op. Marks doen dieselfde. Hy is nou op sy hurke, toe Sharon haar bene reguit maak. Stadig trek sy haar skouers op. En toe tree die harige moeder nader en druk haar hardhandig plat. Niemand raas Marks. Hy wil omvlieg om vir haar 'n stukkie van sy gedagtes te gee, maar twee van die ander is onmiddellik op hom. Hy word weer hardhandig grond toe gevee. Marks, Sharon kruip na hom toe, sy is byna hysteries aan die huil. Is jy alright? Shh, Sharon, ons leef. Solank haar lewe is, is daar hoop. Daar is 'n haal oor sy voorkop en sy T-hemp by die skouer is geskeur. Vir hoe lank, dink jy, gaan ons aan die lewe bly?
Sharon trek sy hemp weg toe sy sien dat hy bloei. Jy is stikkend, jy sal 'n klem in die kaak in spuiting moet kry. Ons is reeds in die kaak. Hy begin skud van die lag. Die situasie is so waaragtig, alweer vir hom snaaks. Ai, die Marks met sy goeie of gevaarlike vriende en 'n aardige sin vir humor. Maar daar is net een soos hy. En die dag waarop hulle uiteindelik agterkom dat hulle toekoms by mekaar en hier op Skadi Reën hoort, sterf hulle saam. Gelukkig is ons saam in die kaak. En Marks hou op lag, want dit is nie snaaks nie. Miskien sal niemand ooit weet wat van ons geword het nie. Hopelik kom hulle oor 10 jaar op ons spierwit geraamtes aan. Dalk moet ons 'n nota skryf en in die rugsakke los, sodat mense ons kan herken. Marks se verbeelding is besig om hom weg te haal. Behalwe as hierdie spul beplan om ons op te vreet, miskien het hulle al geleer om vuur te maak, dan bly daar niks van ons oor nie. Ek dink nie hulle is regtig vyhandige mensveter nie. Hulle wil net nie hê dat ons die trop moet verlaat nie. Dalk moet ons maar hier bly en saam met hulle loop. Dan glip ons weg as hulle een of ander tyd weer naby Skadi Reën verbygaan. Skadi Reën, steun sy. Ek wil gaan bad. Ja, ek ook en ek is dors. Dink jy hulle sal ons toelaat om iets te drink hier in Death Row? Mark haal sy rugsak af en rits dit oop. Hy haal bier uit en het onmiddellik die klompse onverdeelde aandag. Miskien moet jy dit vir hulle gee. As hulle dronk is, kan ons dalk weglip, fluister Sharon. Met sulke groot liggame, ek twyfel of die alkohol genoeg sal wees om hulle te laat omdop. Maar Mark sit nie veel van 'n keuse nie. Een van die jong mannetjies kom eis dadelik 'n blikkie op. Hy gesit op sy agtersteuwe, draai sy gesig weg en trek die ringetjie. En toe drink hy behaaglik aan die vloeistof wat louwarm is na 'n dag in die son. Een van die ander gryp Mark se sak en dop het om. Die twee ander bure en twee blikkies koeldrank kry ook aftrek. Marks en Sharon moet maar tevrede wees met die vrugtesappe wat nog oor is. Maar al raak hulle nuwe vriendekring so half lomerig, laat nie een sy waaksaamheid heeltemal verslap nie. Na wat soos 'n leeftyd voel, hoor hulle stem naderkom. Iemand wat met homself praat, of met die persoon langs hom, of met iemand uit 'n ander dimensie wat dalk 'n rukkie gelede oorlede is. Blou baard brummer, met die leier van die trop wat van sy skouers af boontoe oor hom troon. Ek het gesê, ek kom nie soek na verdwalendes nie, raas hy, maar wees bly. As het nie vir my ou vriende hier was nie, kon jy maar hier rond gedwaal het tot die perde eendag horings kry. Kom saam. Hulle strompel ooreen en die keer los die troppel in vrede. Meneer Blou is, hoe het jy geweet ons verdwaal op die berg? Wil Marks weet. Klonk het my kom haal, toe weet ek iemand is in die moeilikheid. Klonk is die hoof waterbobbejaan? Vra Marks. Hy hou sy hand na Sharon uit, sy gryp dankbaar vas. Die pad waar langs Bloue hulle laat stap, is klipperig en skuins. Ja, Klonk is, hy is my vriend, die beste vriend wat ek nog gehad het, sê al Charles Sarel Chabin weg is, sê Bloubaard. Hy sal nooit my vriend kan word nie, hy was baie lelik met ons daar bo op die berg. Ek dink dit is sy skuld, dat die trop ons nie wou laat gaan nie. Sharon sal hulle nie lig vergewe vir die afknouwe wat Marks deur hulle ontvang het nie. Natuurlik was het hy. Hy was bang julle loop tot na donker en val van die kranse af, wat waarskynlik sou gebeur het. Stadsjapies, sê Blouis. Sorry. Nie sorry nie, dankie. Hy het my lewe ook gered, destyds toe die huis afgebrand het. My uitgedra tussen die vlamme deur, maar hy was ongelukkig te laat vir Charles. En van toe af is julle vriende? Ons was lank voor dit al vriende. Hulle het my gekies. Miskien omdat ek so bietjie soos hulle lyk, die hare en so aan. Blouis lag saggies.
maar dit is een plezierige klank. Ons in hierdie klomp is goeie bere. Ons hoop om ook goeie bere te word, onthal Marx. Ek gaan Skadi Reen se ou huis koop. Ek en Sharon trou binnenkort, dan gaan ons daar woon. Dit is die mooiste woorde wat Sharon nog hoor het. Sy gee Marx sy hand 'n drukkie. Bloubaard is skepties. Nou toe nou, en jylle is nie bang nou dat jylle weet wie saam met jylle op die berg gaan bly nie. Nee, ek is nogal bly, verklaar Sharon. Ek dink mense kan nogal veilig voel as jy weet die klompie, hierdie klompie, is aan jou kant. Daarvoor is ek bereid om 'n wat lemoen of twee op 'n gereelde basis op te offer, stem Marx saam. Bloubaard glimlag. Nou maar, welkom op ons berg, buurman, buurvrou. 'N uur later los Blouwes hulle voor Skadi Reen se hek. Sy afskeidswoorde. Klonk en sy familie is nie gevaarlik nie. Julle is veilig, solank julle julle bekke hou oor wat julle gesien en beleef het, want ek kan gevaarlik raak as iemand lelik is met my harige vriende. Nee, nee, ons sal nie uitpraat nie. Daar is hopeloos te veel ander dinge waarmee ons ons nadese gaan besig hou, beloof Marx plegtig. En toe Bloubaard buite hoor afstand is, trek hy Sharon teen hom vas en fluister. En die eerste daarvan is ons. Het jy gepraat van 'n lekker warm bad? Ja, ek het, met skuim en jou daarin, Marx. En vonkelwyn? Hy soen haar. Sy trek verbaas weg. Wat jy waar gaan kry? Lank al gekoop ons om ons weersiens te vier. Ek was so seker dat ons by mekaar gaan uitkom. Nee, ek jok, ek het maar gehoop ons kom by mekaar uit. Marx, sy sit haar arms om sy nek. Nie so seker as wat ek nou is nie. Ons moes lank al hierdie gesprek gehad het. Kommunikasie, bevestig hy. Maar kom ons mors nie meer te veel tyd hier nie. Ons het die res van jou verjaarsdag en die leeftyd saam om te gaan vier. Nou ja, dit was Skadi Reen. Dankie dat jy geluister het.